Goeiedag. Maleagi 4 vers 1. Want kyk, die dag kom en dit brand soos 'n oond. Van watter dag praat Maleagi hier? Hier word gepraat van die oordeelsdag. Eeue gelede het die profeet 'n gesig gehad van hierdie vreeslike dag wat hy gesien wat aan die kom is. En hoor hoe beskryf hy dit? Want kyk, die dag kom en dit brand soos 'n oond, dan sal al die vermeteles en almal wat goddeloosheid bedrywe 'n stoppel wees. En die dag wat kom sal hulle aan die brand steek, sê die Here van die leerskare, sodat dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. Dis nie 'n verdigte fabel wat hier so ernstig deur die profeet van die Here verkondig word nie. Nee, dit is seker dat daar so 'n tyd sal kom. Wie sê so? So sê die Here dwars deur die Heilige Skrif word van hierdie vinnige naderende dag gespreek in die Ou Testament en ook in die Nuwe Testament. Hoe dikwels het ook die Here Jesus van so 'n vreeslike tyd gespreek. Die Heiland het van sowel die hemel as die hel duidelik gespreek. Die dag kom en dit brand soos 'n oond. God sal hom nie aanhoudend laat bespot nie. God is genadig, maar hy is ook regverdig, en dit beteken dat hy die ongeregtighede moet straf. Wat die mens saai, sal hy maai. Vreeslik sal die einde van die goddelose mens wees. Op daai groot oordeelsdag sal hy soos 'n stoppel wees. Dan sal dit nie baat om na God te roep nie, want dan sal die genadetyd verby wees. Daarom sal die mens wat God verwerp het na die berge en die heuwels roep, om hulle van die toorn van God te verberg, maar dit sal te vergeefs wees. Dit is 'n vreeslike gedagte dat die mens wat versuim het om die lewende God aan te roep in hierdie dag van genade, eenmaal die lewelose natuur sal aanroep op die oordeelsdag. Die dag kom en dit brand soos 'n oond. En die dag kom vinnig aan. Elke minuut wat deur die klok weggetik word, bring die vreeslike dag nader. My liewe vriende, ons kan dit nie langer bekostig om onverskillig te wees nie. Kom na God en moenie langer wag nie. Dank God dat ons nog geleentheid het. Niks kan vergoed vir die verlies van ons siele nie. Siel verloor beteken alles verloor. Dankie Vader, dat ons nog tyd het om reg te maak. Wees met ons deur hierdie dag en help ons om die vyand te kan weerstaan. Ons vra in Jesus naam dat U ons sal genadig wees. Amen.